Nou ek wil nie onsensitief klink as jy na my luister gister wat ek gesê het. As iets in die verlede gebeur, hoe traumaties, na jare is dit lankal verby, die drama, die alles, maar ons is nog hier, 'n gevangene van die situasie in ons kop. Want onthou, jy kan nooit 'n experience, gedagte, kan jy nooit vergeet nie. Maar dis hoekom ek sê, ons kan kies om 'n ander, positiewe, beter prentjie hier vas te maak. En ons kan besluit, ek wil nie meer krag gee aan my verlede negativiteit nie. En daarom moet ek kies, ek gaan dit nie oorvertel nie. Want dan bly ek in daai energie, dan bly ek in daai file, in daai event en ek hou dit lewendig. Ja, verlede goed wat positief is, wat deurbraak is, ek kan daarop bou. Ek kan daarop, ek wil amper sê, energie trek om my in die nou te help, op die positiewe. Maar kom ons kies om die negatiewe goed van die verlede te vergeet en te stop om daaroor te praat.